Mamas en papas, waar is julle? Dit is amper weer vakansie. Ja, julle sal nie glo nie, dis weer daai tyd. My dogtertjie is in 'n privaat skool, so haar skool sluit vandag. Haar skool is vandag haar laaste dag. En okay, wat gaan ek met haar doen? Ek weet nie. En ek is seker daar's baie ma's wat ook soos ek voel. Want dis vakansie, wat doen ons nou weer met ons kinders? Moenie bekommerd wees nie. Mamma, pappa, moenie bekommerd wees nie. Met hierdie digitale bemarkingsprogram gaan dit jou die vryheid gee sodat jy meer tyd saam met jou kinders kan spandeer. Al is dit vakansie en jy moet werk. Jy gaan dalk 'n dag of twee verlof kan insit om saam met jou kinders tyd te kan spandeer. En ek weet nou gaan almal sê ja, maar al het ek 'n dag vir sy verlof, daar's nie geld nie. Met hierdie digitale bemarkingsprogram gee dit jou finansiële vryheid ook. Dus jy wil weet waarvan ek praat, sit vryheid in die comments en ek kom in aanraking met jou.